Beautiful Beloved en dit is geïnspireer deur die vers in die Bybel, Prediker 3 vers 11 wat sê: "Die Here het alles mooi gemaak in sy tyd." My naam is Tehila en ek is die bemarkingsbestuurder in die besigheid en ek sal ook fokus op bemarking en teikengroepe. Ek is Heidi Marie Smit. Ek hanteer alle administrasie wat verband hou met die besigheid en alle kommunikasie, navrae van mense, bestellings ensovoorts. En ek is Jolandi. Ek gaan meeste die aankope gedeelte hanteer en ek werk maar met die verskaffers wat oorsee is. Beautiful Beloved het ontstaan van die skrif in Hooglied wat sê, dit is 2 vers 16: "Ek is my geliefde en my geliefde is myne." En dit is maar dat die Here is ons geliefde en ook omdat ons graag beautiful wil uitleef vir vrouens wat mooi is in die oë van ons bruidegom. Beautiful Beloved het ontstaan deur Tannie Jolandi wat teruggekom het en met hierdie kroonring, en ons het die wonderlike betekenis daarvan gekry en toe het ons besluit dat ons graag hierdie betekenis wil uitgee en wil deurgee aan vrouens, dat hulle bemagtig kan word en dat hulle 'n simbool kan hê van 'n dieper betekenis. En toe het ons besluit om Beautiful Beloved te begin met die kroonring as inspirasie en dan hoop ons om binnekort uit te brei. In die toekoms wil ons baie reekse van verskillende juweliersware dek. Ons eerste reeks is ringe, veral kroonringe, en dit het 'n baie diep betekenis. In die Ou Testament het die hoëpriester 'n tulband gedra in 'n kroonvorm en hierdie tulband het verteenwoordig heilig aan die Here. En soos ons ons ring op ons vingers dra, op ons hand, verteenwoordig dit dat ons heilig is aan die Here. Dit is 'n fisiese simbool wat 'n vrou elke dag na kan kyk en besef dat sy heilig is in die koninkryk. Vir ons is dit baie meer geestelik as wat dit regtig gaan oor die fisiese gedeelte en oor die produk self, en ons hoop ook om deur dit die harte van mense daar buite te kan bereik en dat dit vir hulle 'n simbool sal wees van geestelik wees. En vir ons is dit baie na in die hart om mense te bereik, om vrouens te bereik sodat hulle kan besef maar hulle is spesiaal, hulle is mooi. In vandag se lewe dink ek vrouens glo nie meer in hulle self nie. So dis vir ons baie groter as die produk self.